Hallo oukies, ek hoop het gaan goed met julle. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag sover. Ons gaan vandag ons eerste geskiedenisles doen en ek wil heel eers vir julle verduidelik, geskiedenis gaan bietjie anders werk. Ek gaan meestal die relevante graad aan die begin van my les ook aankondig in die video, omdat elke graad baie sy eie inhoud het in hierdie vak, gaan dit nie nodig wees vir elke graad om alles te luister nie as jy nie sou wou nie, maar ek kan jou nou al sê, dit sal goed wees vir 'n graad 4 leerder om dalk 'n graad 6 en 7 video te kyk. Hoe meer jy van hierdie geskiedkundige stories hoor, hoe makliker gaan dit vir jou wees om dit te onthou. Dis ook goed vir 'n graad 7 leerder om nou weer 'n graad 5, 6 of 'n graad 4 video te kyk ook, net vir hersiening. Want onthou in vraestelle kan ons ook werk vra wat al behandel is. Goed. So, hierdie video is meestal relevant vir graad 6 leerders, maar dit is goed vir die ander grade om ook net na hierdie video te luister. Dit is nie 'n lang les nie. Ek gaan begin met wat het gebeur tussen die jare 900 en 1300 na Christus gebore is. So met ander woorde, as ons kyk na ons eerste armpie hierso, kan julle sien dat in daardie tydperk het koninkryke ontstaan. So konings is aangestel in daardie tydperk. Voor dit het mense maar net bestaan, sonder dat daar eers leiers was of groepe gemaak is deur sosiale klasse. Mense was maar net daar. In hierdie tydperk het hulle begin besef, kom ons maak ons eie gemeenskap. Kom ons stig koninkryke, kom ons stel 'n leier aan. Goed, stede is gebou in hierdie tyd. Handeldryf het begin. Nou, as ek praat van handeldryf, praat ek van goed is onder mekaar uitgeruil vir iets anders. Nie noodwendig met geld aan die begin nie, glad nie. Daar is byvoorbeeld, ek gee vir jou 'n bees en jy gee vir my 2 varke en 'n gans. Of ek gee vir jou 'n sak aartappels en jy gee vir my 4 brode. So handel is gedryf onder mekaar. Later het geld eers ingekom. Ons tweede arm waarna ons kyk is Europa se ontdekkingsreisigers het toe begin op hulle skepe klim en hulle het die wêreld gaan ontdek in hierdie tyd. Onthou, in daardie tyd was daar nie televisie nie, daar was nie die internet nie, daar was nie elektrisiteit nie, niks van die tipe goed nie. So mense was baie bang vir die onbekende. Hulle het gebly in hulle kokonnetjie en hulle houthuisie wat hulle gebou het en hulle het nie eers probeer om 30 meter van hulle huis af dalk te gaan nie. En toe het die eerste ontdekkingsreisigers gesê, luister hierso, ek wil gaan kyk wat is buite. Ek wil gaan kyk as ek op 'n skip klim en vaar, watter ander dele is daar, watter ander mense is daar ander mense. In hierdie tydperk het ons ontdekkingsreisigers van Europa uitgevaar en die wêreld gaan ontdek. En hier is dit waar dit nou relevant raak vir die graad 6 is. Mapungubwe het sy mag bereik. Nou graad 6, die eerste kwartaal se geskiedenis gaan oor Mapungubwe, wat ek dan nou in die volgende lesse met julle meer in diep gaan behandel. So ek wil net hê julle moet nou al verstaan, dat tussen die jaar 900 en 1300, het Mapungubwe se mag tot sy volle potensiaal bereik. Mag julle 'n wonderlike pouse hê en ek sien julle die volgende aftrede. Totsiens.